Hallo, is ek ver genoeg van hier af? Okay. Okay. Positief. Okay. As ek in die screen. Ek bly dink ek is Dis nou game tyd en ek gee oor vir David. Sorry, ek moes nie daai gedoen het nie. Nee. Goeienaand julle, dit is Vrydag. Rekord hier nog al leuk. Ja, rekord. Raai die logo. Ek sien jou smile. The flame. Dit is echt cool geklink. The flame. Jy het klaar gedruk, né? Ja, dat kan. Ek het gehoor. Staan op van julle banke af en geniet dit. Dit is moeilik, kyk. Wag. Maar Rewind. Wat moet ek nou weer sê? Normal. BC het survive, dalk moet hy ook steke kry. Sjoe, geluk nie. Okay. Sjoe. Sjoe, gelukkig was sekere woorde uitgebleef. Oh my soul. Okay, maar daai lag was actually perfek geweest. Okay, so rekord. Ja. Het jy klaar al jou goedjies? Ja. So jy's weg? Ja. Okay, gaan. Guess the gibberish doen. Hoe werk As ek eers kyk oranje. Flame tieners by ons flame. Nee. Scratch it. Ek gaan dit nou reg kry. David, gaan dit bedraai asseblief. Okay. Take 3. Stryf weg. Share it en subscribe. Wat het ek nou verkeerd gedoen met jou gesig sê iets? Dit is verskriklik baie leeg hierso, maar vanaand se hier. Okay. En hierso is ek by Baie dankie David. Dit toe. Dankie David. David. Ek jammer. Staan vir julle bank op. Ek is like, okay, los nie. Take 6 en ek joke nie, dis letterlik 6 takes al. Okay. Wat moet my papier op dat ek net tipnote sê. Dankie vir jou. Ek het gesê kan gaan nie. Ek het dit so gemaak. Hier gaan ons. Bye. Hallo kykers daar buite, welkom terug by Vanaand se Jeug. Ons welkom julle vanaand. Ek wil net hallo sê vir Senay, Jamie Lee, 'n Flame Jeug, Dion, Minnie Meis, Mia Meis, Ja. Marika en Nathan en Tanya Alicia hulle. Baie welkom vanaand. Vanaand En almal wat op Facebook is. So En almal wat well op done. Facebook ons is, hou julle ja. dop op Facebook. Ons is bly julle is ingeskakel. Ons gaan vanaand 'n awesome ons aand hê. gaan 'n So ons het nou net bloopers gekyk en glo my ons maak baie bloopers, maar ons is nou live so daar's nie tyd vir enige bloopers nie. ja. So geniet dit vanaand saam met ons. Die nommer as enige kommentaar oor hoe ons 'n Flame Jeug amazing is, die nommer sal onder vir julle neergesit word. Geniet dit saam met ons. Dit is regtig amazing om julle vanaand live saam met ons te hê. Ja, so ons gaan elke week het ons 'n intro song saam met ons intro wat speel wat pas by die aand. En vanaand gaan dit oor Jesus sien jou. Nou ek wil graag hoor by julle of julle kan uitfigure wat is vanaand se intro song. So wanneer die intro song speel, luister mooi, dit kom uit 'n movie uit. So in die comment section, ons gaan 'n bietjie dophou. Jy gaan vanaand 'n bal wen. Gooi my 'n bietjie daai bal gou hierso. So ons het 'n groot bal hierso met al die name op van mense wat al in die kompetisie gewen het. So as jy jou naam op hierdie bal wil hê, sê vir ons wat dink jy is vanaand se intro song uit watse movie uit kom hy. So wanneer die intro nou gaan speel, kyk bietjie daarso, ons gaan 'n awesome aand hê. So hier Gaan ons.
So, weet julle wat is daai song? So die eerste persoon wat in die comment section op Facebook of YouTube vir ons kan sê, wat is daai song, uit watse movie uitkom hy, wen vanaand 'n prys. So sê vir ons bietjie, en Leon, baie dankie. Ek weet ek is 'n netjiese mens. Dink jy ek is netjies? Baie netjies. Baie netjies, Ja. baie netjies. Val vanaand. Veral vanaand, want ek gaan vanaand vir julle 'n bietjie woord bedien en ek het net gevoel, laat hy bietjie netjies wees. My pastoor het my altyd geleer, wees netjies. So ek is netjies, net partykeer. Baie netjies. Ja, so daai song wat gespeel het, ken jy daai song? Nee, ek doen nie. Ken jy hom, David? Ja, ek ken hom. Gelukkig nie. Ons kan Shazam gebruik. Vir die So. wat nie weet nie. Ons het 'n wenner. Ons het vir Shane Button. Hy was heel eerste. Hy sê dit kom uit Avatar uit. Jy is heeltemal korrek. Daai sang kom uit Avatar uit. En kan iemand vir my sê wat is sy naam? So Shane, weet jy wat is daai sang se naam wat in Avatar gespeel het? Baie geluk Shane dat jy nou actually gewen het. Ons hoop jy kan vir ons daar in die comment section sê wat die naam is. As enigiemand anders weet wat die naam is, laat weet ons daarso en dan sal ons jou naam lees. En dan of course kom jou naam op die bal en elkeen wat wen se naam kom op die bal. So jy kan 1 keer of 2 keer wen, solank jou naam op die bal kom, dan is jy deel van ons 'n Flame familie op die bal. Ja. So Facebook, ek sien op Facebook daar's mense, baie dankie vir julle comments en dat julle daar is. Ons is bly dat julle ook vanaand saam met ons ingeskakel het. Julle is super awesome. Ja, en as julle saam met ons wil wees, kan julle ook op julle kan actually op YouTube ook nou inskakel, jy hoef nie op Facebook nie, dan kan ons julle comments direk hierso lees. Ja. So kom ons begin en dan gaan ek vir julle begin bid. So sluit asseblief die oë. Dankie dat ons vanaand hier saam kan kom, nie net as tieners nie net as 'n Flame nie, as 'n generasie en ons jong volwassenes wat hier vanaand kan wees, al is ons nie dat hulle agter 'n skerm kan sit en dat ons 'n voorreg het om hierdie kan doen saam op tegnologie. En seën ons vanaand laat alles so goed loop en laat die kinders hierdie boodskap sal vat en hulle harte sal dra en sal gaan versprei in die wêreld en nie net by hulle self sou en nie sal bang wees nie, Here. Dankie vir al u guns en genade. Amen. Amen, amen. Baie dankie. So Shane, jy het reg geraai. Die song se naam is I See You. Ek weet nie hoekom jy hierdie goeters weet nie. Dalk is jy net 'n Avatar fan. Well done. So jy wen 'n rugbybal. Ons gaan vir jou rugbybal gee met jou naam op en jou naam gaan op hierdie bal kom omdat jy ons wenner is vanaand. Yes, baie geluk Shane. So ons het ook 'n ander kompetisie. Ja, so ons gaan die Disney Knockouts en dan kan jy vir ons in die comments sê van die Disney Knockouts. So dis tyd vir Disney Knockout. It's a knockout, that's the name. It's a knockout, that's the game. It's a knockout, that's the name of the game. So ons het nou daai 2 knockouts wat gaan wys en ons het laasweek het ons Beauty and the Beast en wat was die ander een, David? Little Mermaid. Ja, Little Mermaid wat gewen het. So kom ons kyk aan wat se movies gaan hierdie keer wen. Walt Disney Pictures presents The Emperor's New Groove. Uh-oh. Don't tell me. We're about to go over a huge waterfall. Yep. Walt Disney Pictures presents Lilo and Stitch. Look. You ain't nothing but a hound dog. You ain't no friend of mine. Daai was 'n lekker song. Ons het nou lekker hier gestaan en gedans op hom. So The Emperor's New Groove en Lilo and Stitch. Wat sien dink jy gaan hierso wen? Ek dink ek weet wat sy gaan wen, want as ek gaan kyk op Instagram, op die wat ons nie volg op Instagram, jy gaan volg ons op Instagram met Flame Jeug Boksburg. Daar sal julle sien ons het hierdie al gepost. So daar moes julle gewout het en almal wat nou al gewout het, so ver loop Lilo and Stitch ver voor en ek dink ook amper ek sou vir Lilo and Stitch. Het jy al die nuwe groove gekyk? Ek het al The Emperor's New Groove gekyk, maar ek het nog nie Lilo and Stitch gekyk nie, maar ek neem aan hy's goed. Jy moet hom definitief kyk, daar weet jy misgehoord uit. Ons sal moet 'n movie night reël Lilo and Stitch aand. So volgende het ons nog 2 knockouts, laat weet ons in die comment van die volgende 2. We all make mistakes. No matter what type of animal you are, change starts with you. We gotta go. Whose car is it? The most feared crime boss, Mr. Big.
Yeah, it's the circle of life, and it moves us all. We are all connected in the great circle of life. So hierdie is baie taaf, want dit is blykbaar 2 baie goeie movies. Zootopia. Ja, Topia definitief. Maar Lion King is net so goed. Ek dink Lion King gaan loshande wen. Ek wou nou 'n slow motion gemaak het. Ek dink daar's 'n slof in Zootopia. Ek kan dit doen. So David. Ek dink Lion King gaan wen. So ek dink eintlik Lion King gaan wen. So vir my persoonlik dink ek Lion King gaan die hele ding wen, want Lion King is soos die ultimate Disney movie vir my. Ja, ek sien daar's 'n paar wat nou vir Lion King gewout het, maar Zootopia wen. Net so is net so 'n paar comments. So ek dink dit moet afhang van ons tieners daar. Zootopia, verseker, ek sien daar's baie Zootopias. Dis Maranay wat heeltyd Zootopia. Wel dan Maranay. Maranay, ek het gedag jy is 'n Lion King fan. Ek het nogals gedag jy gaan hou van klein leeuetjies en goetjies. So nou oor daar's klein goetjies, diertjies in Zootopia ook. Ja. So wil jy ons vertel van die nuwe challenge wat ons gaan doen van die try Ja. not? So, jy was deel van ons Try Not to Laugh challenge. So as jy nog nie ons Try Not to Laugh challenge gekyk het nie, of Try Not to Move, of die make-up challenge, jy was deel van die make-up challenge ook. Dis op YouTube, gaan kyk dit is super fun, dit is altyd lekker. So, hierso is 'n klein advertensie van ons nuutste Try Not to Move. Ek jammer. Nee, dude, nee. Dude, nee. No. Alex is 'n varkie. Oh, nee. Nee. Wat's fout met daai dude? Oh, daai disgusting. Hoe doen jy dit? Soos ek verstaan soos hoe dit werk. Stop, dude. Hou ophang. Nee, moenie dit doen nie. So, daai was baie erg geweest. So, terwyl ek daai goeders geëdit het, ek kon nie eers gekyk het nie, want dit was baie woes geweest. Ek dink van daai tieners gaan dit nooit kan ons sien nie. Dit gaan vir altyd in hulle gedagtes wees. Ja, dis ek dink Leon het op 'n stadium gesê hy kort sielkundige na daai. So erg was dit. So as jy nie gekyk het, gaan kyk dit asseblief. Nou dit is tyd vir ons nuwe Try Not To. Maar ons het nuwe gesigte nodig natuurlik. So as jy voel dat jy wil deel wees van ons volgende Try Not To challenge, dit gaan bietjie anders te werk as die voriges. Ons gaan dit hier by die kerk kom rekord. So ons sal met jou reël hoe jy hier gaan kom en ons gaan jou hier kom rekord en ons gaan dit alles mooi veilig doen. So die WhatsApp nommer gaan nou op die skerm kom. WhatsApp ons asseblief en sê vir ons jy wil deel wees. So jy moet ten minste iemand wees wat kan lekker react. Die volgende een gaan baie fun wees. So Shane, ek dink jy moet dit ook bietjie kom doen saam met ons. Ons wil bietjie sien hoe jy dit doen en ek sien Leon sê ja, hy het seriously sielkundige na daai nodig gehad. Ja. So onthou om te vote vir ons 4 movies. Vanaand was dit Lilo & Stitch en New Groove, maar Lilo & Stitch het gewen. Sover het almal dit en dan Zootopia en Lion King en Zootopia gee vir Lion King baie opdraande, maar op Instagram het The Lion King ver gewen en vanaand is daar baie Lion Kings ook gewees. Ek moet sê Lion King wen ook. Dit gaan taaf wees. Dit is 'n baie moeilike besluit. Ja. So. Wat gebeur volgende? So ons het vanaand vir David wat vir ons awesome woord gaan bring. Besoek brood. Brood gaan bring. Ek gaan vir julle brood bring. Ek gaan geestelike brood. Ek gaan vir julle geestelike brood bring. Jesus sê dat ek gaan nie alleen van brood lewe van elke woord wat uit die mond van God kom. Vanaand gaan ek julle geestelike brood bring. Amen, David. So hy gaan met ons deel en daarna skakel vanaand post fiesta. Ja, so Alicia en Marika gaan vanaand saam met ons die post fiesta doen.
En dan gaan 'n challenge na die tyd wees. Sy is al reeds in die challenge, julle sien. So daar wag vir hulle 'n groot verrassing met 'n challenge aan die einde na die Paasfeesdag. So ja, ek gaan nou gereed maak om vir ons te preek. So ek wil hê dat jy moet daar by die huis jouself vanaand gereed kry en reg kry, want die Here het vanaand 'n afspraak met jou, hy het 'n woord vir jou. So kom ons gaan oor na die woord toe. Yes. Waar jy is by die huis, kom ons bid saam. Dankie Here dat ons vanaand by mekaar kan wees en na u woord kan luister. Dankie dat ek weet dat u die woord seën. Help ons vanaand dat ons ore en ons gedagtes sal oop wees, dat ons sal ontvang, sal leer dit wat u ons leer en dat ons dit sal uitleef daar buite. Dankie dat u die woord seën in Jesus naam. Amen. So as jy daar by die huis jou Bybel het, kry jy jou Bybel app op jou foon, as jy op jou foon kan, en dan gaan ons bietjie lees vanaand uit Galasiërs 6 uit. En ek wil vir ons lees uit Galasiërs 6 vanaf vers 9. En hy sê dat, en laat ons nie moeg word om goed te doen nie. Want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Hy sê, laat ons nie moeg word nie, en ek dink, ons as jong mense het in hierdie tyd waarin ons nou is, al op 'n punt gekom waar ons net gesê dat ek is moeg. Ek is net plain moeg vir die dinge wat aangaan, en ek voel partykeer dat ek is lus om op te gee. Maar Paulus skryf hierso aan die Galasiërs, en hy sê dat, moenie moeg word nie, want op die regte tyd gaan jou oes inkom. Op die regte tyd sal jy maai. En ek wil vir jou sê dat jou tyd kom. Jou tyd is op pad. Daar is 'n tyd wat gaan kom, wat jy gaan agterkom dat die goeie werke wat jy gedoen het, dat jy gaan goeie dinge oes. Omdat jy aangehou het goed doen. Omdat jy aanhou om die goeie dinge te doen. Maar hy sê, moenie verslap nie. As ons nie verslap nie, as ons nie op 'n punt kom om te sê dat ons wil nie meer nie. Nou, ek weet dat baie keer voel dit asof die werke wat ons doen, die dinge wat ons doen, so onnodig is. Dit voel partykeer dat ons doen dit oor en niks gebeur nie. Ek hou aan goed doen en niks gebeur in my lewe nie. Maar ek wil vir jou sê, dat al voel dit so, en al voel dit of God nie opdaag nie, en al voel dit of God weggetrek het van jou, en al voel dit asof God nêrens te vind is nie, dat God is nooit laat nie. Hy's altyd betyds om deur te breek vir jou. Jy moet net aanhou om goed te doen. Hou aan om die goeie werk te doen. Nou in hierdie tyd waar ek en jy is, moet ons nie op 'n punt kom om te sê dat ek wil nie meer nie. Want ek en jy kan dit nie uit ons eie krag uit doen nie, maar alleen uit die krag van die Heilige Gees. Nou, ek wil vir julle na 'n storie toe vat wat ons lees daar in Johannes 1. Nou, dit is daar waar Jesus sy disippels kies. Maar ek net eers kry Johannes 1, so as jy wil, blaai saam met my daar na Johannes 1 toe. En ons gaan lees vanaf vers 46 af. Nou, Jesus kies sy eerste disippels, en hy roep vir Simon Petrus, en hy roep vir Philip, en Philip kom, en hy bring 'n vriend saam met hom. Hy sê vir sy vriend, hey,
ons het die persoon waar daaroor geprofeteer is, het ons gevind, kom saam met my. Ek wil jou vra, tiener, wanneer laas het jy iemand genooi? Wanneer laas het jy iemand gesê, hey, kom saam met my jeugdiens toe, kom kyk saam met my jeug aanlyn? Wanneer laas het jy gesê, hey, kom bietjie en kom join ons op 'n Woensdag aand by 'n Connect groep? Jy is 'n disipel. Dit is my en jou werk om mense te nooi. So hier kom Philip en Jesus roep hom as een van sy disippels en Philip sê, hey, ek het 'n vriend, Nathaniel, en ek gaan hom nooi om saam met my te gaan na Jesus toe. En hy sê vir sy vriend, hey, ons het Jesus ontmoet, en hierdie ou sê vir hom, Jesus, waarvandaan kom hy? En hy sê, nee, Jesus is van Nasaret. En hy sê, Nasaret, daar's mos niks goed in Nasaret nie. Jy gaan altyd 'n teestand kry. Jy gaan altyd iemand kry wanneer jy hulle nooi, sal hulle nie altyd so gewillig wees om te sê, yes, kom ons gaan kerk toe nie. Nee, ek dink jong mense is partykeer soos, okay, hoekom moet ek hierdie doen? En Philip sê vir Nathaniel, kom kyk. Jy moet hulle nooi, sê vir hulle, kom experience dit vir jouself. Want ek kan jou vertel van Jesus, en jy gaan net hoor van Jesus, but you need to experience him. Jy het nodig om self te kom kyk. En hier gaan Nathaniel en hy loop, en hy kom hier by Jesus, en toe Jesus hom sien, wow, kyk hierso wat sê hy, toe Jesus hom sien, vers 48, daarop sien Jesus Nathaniel na hom toe kom, en sê vir hom, hier is waarlik 'n Israeliet, in wie daar geen bedrog is nie. Jesus sien hierdie ou vir die eerste keer, en hy sê, hierdie ou het geen bedrog in hom nie. En Nathaniel is soos, wat? Wie's hierdie ou? Wie's hierdie dude? Hoe ken hy my? En hy sê, hey, Jesus, hoe ken jy my? Ek het jou nog nooit eers gesien nie, en nou kom sê jy vir my dat ek het geen bedrog nie. Jy kom sê vir my dat ek is 'n goeie mens. Hoe weet jy dit? En Jesus sê vir hom, toe jy onder die vyeboom was, het ek jou gesien. Ek het jou gesien toe jy onder die vyeboom was. Niemand weet wat het gebeur onder die vyeboom nie. Niemand weet wat het aangegaan onder die vyeboom nie. Maar een ding is seker, dit wat Nathaniel onder die vyeboom gedoen het, was 'n goeie ding. Want Jesus het dit gesien, en hy het geweet daar's geen bedrog in hom nie. Wanneer jy goeders doen, wanneer niemand by is nie, God is daar en hy sien elke ding wat jy doen. Hy sien al jou goeie werke. Partykeer voel dit asof die Here jou nie sien nie. Partykeer voel dit vir jou dat jy doen hierdie dinge en niemand sien jou nie. Niemand sê vir jou dankie nie, maar God sien jou. Jesus het hom raak gesien op daardie oomblik toe hy wat ook al hy gedoen het onder daardie vyeboom. Goeie werke wat hy aangehou doen het Jesus gesien onder die vyeboom en Jesus het hom gesê, ek het jou gesien en daarom weet ek, daar is geen bedrog in jou nie. En Nathaniel is soos, what is going on here? En hy sê vir Jesus, wow, jy is waarlik die seun van God. En hy erken Jesus as die seun van God, want Jesus het hom raak gesien in die goeie werke wat hy doen. Jong mense, moenie ophou die goeie werke doen nie. Maar dit is so maklik om op te hou die goeie werke doen. En baie mense het in hierdie tyd van lockdown, wanneer ons nie meer by die kerk kan kom nie, het hulle opgehou die goeie werke doen. Hoekom? Want dit is vir ons so maklik om ons geloof te verloor. Dit is so maklik om minder in geloof, as mense dit so kan, om minder in geloof te word, om dit wat ek geglo het eens op 'n tyd, ek glo nou al hoe minder, te verswak in jou geloof. It happens. Hoekom verswak ons in ons geloof? Ek en jy verswak in ons geloof wanneer ons nie 'n ware ontmoeting met Jesus Christus gehad het nie. En dis hoekom dit belangrik is, dat ons 'n ontmoeting met 'n bo-natuurlike God moet hê. Because if we don't have an encounter with God, dan gaan ons vinnig uitval. Want daar is niks om aan vas te hou nie. Baie keer glo ons, net omdat ons groot geword het, 'n Christen. En Jesus vra hierdie vraag van Nathaniel, nadat Nathaniel vir hom gesê het, wow, jy is die seun van God. Vra Jesus vir hom, hoekom glo jy? En vandag wil ek jou vra, tiener, hoekom glo jy? Hoekom glo jy? Wat is die rede dat jy glo?
Hoekom glo jy in Jesus? Net omdat jy so groot geword het, net omdat jy van hom gehoor het jy dalk gehoor, daar is 'n hel en jy glo in Jesus want jy wil nie hel toe gaan nie. As ek in Jesus glo uit vrees uit, of net omdat ek so groot gemaak is, dan gaan ek dit vinnig verloor. En ek kan vinnig wegdraai en nie meer glo nie, want ek het hom nog nie experience nie. Maar die oomblik, wanneer jy 'n ontmoeting met God het, 'n bonatuurlike ontmoeting, kan jy nie anders as om te glo nie. Dan kan die lewe vir jou bring net wat hulle wil. Dan kan die omstandighede gebeur net wat wil. Maar I will always keep holding on to Jesus. Ek sal altyd vashou aan Jesus. Ek sal nie toelaat dat my geloof weggaan nie, want ek het Jesus ontmoet op 'n bonatuurlike manier. En Jesus sê vir Nathanael, hy sê, jy glo vandag net omdat ek vir jou iets gesê het, maar jy gaan groter dinge sien. En omdat jy groter dinge sien, gaan jy meer glo. Jy sien, ons skryf vir Saulus. Nou Saulus het geglo. Maar Saulus het in die verkeerde ding geglo. Hy het die verkeerde manier gehad van glo. Hy het nog steeds aan God geglo en hy het die werk van God gedoen. Saulus het vir die Here gewerk. Hy het die ding gedoen, maar hy het verkeerd geglo. Maar hy was op die pad van Damaskus, wat hy ontmoeting met Jesus gehad het, wat sy hele lewe verander het, en sy naam verander na Paulus toe, en hy skryf meer as die helfte van die Nuwe Testament. Wow, want hy het ontmoeting met God gehad. Jong mense, ek en jy moet 'n ontmoeting hê met 'n lewendige God, want ek het groot geword in die kerk, maar as ek groot geword het in die kerk, en dit is al hoekom ek geglo het, sou ek al lank uitgeval het, want daar het al soveel dinge my pad langs gekom, maar dis omdat ek 'n ontmoeting met Jesus Christus gehad het, wat my bly laat staan. You need that. En hoe gaan ek dit kry? Hoe gaan ek Jesus experience op 'n bonatuurlike manier? Ek en jy moet een ding onthou, dat hierdie is geestelik, en ek en jy is liggaam, siel en gees, ons is spiritual beings, en God is gees, en wie hom aanbid, moet hom aanbid in gees en in waarheid. En daarom is dit belangrik vir my en jou, om op 'n geestelike vlak te kom, om in die gees te beweeg, sodat ons God kan geestelik ontmoet, sodat hy ons kan versterk in die gees. Hoe doen ek dit? Hier is die woord. Hierdie is jou kos. Hierdie moet ek inneem en hierdie moet ek leer. En dis hoekom ons groepe het op 'n Woensdag aand. Dis hoekom ons by mekaar kom op 'n Woensdag aand, sodat ons kan lekker gesels uit die woord uit, sodat ons kan leer, sodat ons kan voedsel ontvang. My gebedslewe moet op so vlak wees, dat ek nie skaam is om voor mense te bid nie. Want dit is so eenvoudig om net lekker met die Here te kan praat. We need to get to that point, where we are spiritual beings living a spiritual life, sodat ek Jesus meer en meer in my lewe kan ervaar. Moenie ophou goed doen nie. Kom ek en jy streef daarna om 'n bonatuurlike ontmoeting met God te hê. Kan julle ons visie onthou? Kan julle onthou wat is 'n vlammeeg se visie? Matteus 5 vers 16. Laat julle lig so skyn, sodat die mense julle goeie werke kan sien en die Vader verheerlik. Wow, ons goeie werke moet nooit ophou die goeie werke doen nie. Want God sien jou onder die vyeboom. Hy sien wat jy doen en dit is vir hom so kosbaar, dit wat jy doen. Hou aan om die goeie werke te doen vir die koninkryk. Kom ons bid saam. Dankie Here vir u woord vandag. Dankie dat u ons lei. Dankie dat ons alleen deur u krag vorentoe kan beweeg. Dankie dat u ons seën en dankie dat u ons help sodat ons nooit sal ophou om die goeie werke te doen nie. Dankie dat u saam met ons is oral waar ons gaan en alles wat ons doen, dat ons sal altyd aanhou om die goeie werke te doen. Here, ek bid nou vir elke jong mens daar by die huis, wat 'n begeerte in hulle hart het, wat sê, but I want an encounter with God. Ek het 'n bonatuurlike ontmoeting nodig met Jesus.
U ken elke ene se hart vandag. U ken elkeen se behoefte. Ek bid dat U vanaand in elke huis sal ingaan deur die Heilige Gees en dat U daardie jong mense wat U nodig het, sal ontmoet, sodat ons jong mense sal opstaan met 'n nuwe vuur in hulle binneste, sodat hulle skole kan aansteek met die vuur van die Heilige Gees, sodat daar 'n revival onder ons jong mense kan plaasvind. Dankie dat U ons jong mense vanaand aanraak, dat elke ene wat vanaand sit met 'n begeerte in hulle harte om U te ontmoet, dat hulle daardie ontmoeting sal ontvang. Dankie Here dat U hulle doop met die Heilige Gees. Here, U ken elke ene. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Mag julle 'n awesome aand verder hê en geniet die Post Festa saam met Marike en Alicia. Sien julle weer volgende week. Sien ons onder die boom. Onder die vyeboom. Die vyeboom. Ons is onder die vyeboom. Onder die vyeboom. Dis 'n boom onder die vyeboom. So het Jesus jou gesien die goeie werke doen. Hy het my gesien die goeie werke doen en ek dink ons moet aanhou om goeie werke doen. Nou Alicia, wat is daai goeie werke waarvan ons praat? Wat dink jy, klassifiseer jy as goeie werke? Wat kan ons vir die Here doen? Wat dink julle? So kom ek sit die vraag daar uit vir julle. Wat dink julle as ons mense wat op YouTube kyk en Facebook, julle is regtig awesome en gesels asseblief saam met ons. Ons kan hierdie week saam met julle gesels op Facebook. So wat dink julle is die goeie werke? Wat klassifiseer as goeie werke? So Marix, ek weet nie. 'n Mens hoop maar tog altyd jy doen die goeie werke. Dis waar. Jy het hierdie lysie, 'n checklysie wat sê, okay, ek het dit gedoen. Ek bid, ek sing, ek prys die Here, ek doen goed vir my mense, maar is dit die goeie werke? En dis moeilik, want is die goeie werke dalk wat ek en jy elke dag doen, is dit, as ons, sê nou maar, ons het 'n sport waarvan ons hou, is daai dalk die goeie werk wat ons doen vir die Here, en die Here het vir jou iets gegee, of hy het dalk nog nie, hy gaan dalk nog iets vir jou gee, en daai is jou goeie werke. Jy mag dalk nie nou weet wat dit is nie, maar weet net, jy doen die goeie werke van God. Ja, dit is nogal belangrik, maar nou, ek het al moeg geraak, ek het al fisies, ek is eerlik met julle, ek het al moeg geraak, om goeie werke te doen, want ek voel, ek probeer, ek hardloop hierdie reis, en dan, nee, en dan probeer, en dan voel dit asof niemand jou goeie werke raak sien nie. Het jy al so gevoel? Ja, kom ons vat byvoorbeeld die van julle wat atletiek doen. As jy 'n wedloop hardloop, en jy voel jy gaan opgee, as jy daai landloop hardloop en nee, ek kan dit nie doen nie. En iemand cheer jou aan, daai persoon wat jou aancheer in ons emosionele vlak is God. Hy cheer ons aan, hy is daar so van, kom, gaan net bietjie vorentoe. En ek het ook al self, soos wat Alicia sê, baie keer moeg geraak, wat ek voel, ek wil net opgee. Maar daar's altyd iemand wat God stuur om jou te help en te sê, gaan net bietjie verder, druk net deur, jy gaan daarbo uitkom. En dit op die einde, daai persoon wat God gestuur het, is sy goeie werk. Dit is sy goeie werk wat hy doen vir ons. So God stuur dalk 'n persoon, as jy in jou hart voel, jy moet vir iemand 'n boodskap stuur vir daai persoon 'n boodskap. Dalk is dit God wat vir jou sê, hoorie, gaan stuur vir daai persoon 'n boodskap, want jy doen die goeie werke van God. So ek sien Waldo sê hierso, hy het ook al so gevoel. So wat kan ons doen? Sê nou, ek voel so. Wat sal jy vir my sê? Wat sal jy as my vriendin vir my sê om aan te hou? As jy na my toe kom en jy sê dit vir my, sal ek sal eerstens saam met haar bid. Yes. Gebed is verskriklik belangrik in vandag se lewe. So ek sal in gebed saam met haar intree en ek sal haar motiveer langs die pad soos in die wedloop en sê gaan net bietjie verder. En al weet jy nie wat is die regte antwoord nie, want baie keer weet ons nie wat is die regte antwoord nie, maar motiveer net daai persoon op jou manier dat hulle weet jy's daar vir mekaar.
So ek sal jou motiveer, ek weet dalk nie wat om vir jou te sê nie, maar ek sal saam met jou die pad stap en jou elke keer net bietjie druk om te sê, gaan aan. Nou, vir die wat Marika nou nie so mooi goed ken nie, haar sussie sal vir jou mooi kan sê, dat Marika kan jou nogal aanmoedig, encourage, en sy kan nogal jou motivate om te gaan, so ek dink dit is nogal 'n goeie ding om saam met jou te journey. Ons wil regtig hê julle moet saam met ons comment. Julle kan nog steeds balletjies wen en ons wil julle name op die groot bal neerskryf. Ons wil dit baie graag doen. So ek wil hê jy moet vir my daar antwoord. Hoekom glo jy? Nou dit is 'n mind-blowing vraag. Dit is 'n baie belangrike vraag. So hoekom glo jy? Ons wil baie graag hoor, Shane, as jy vir ons kan sê, hoekom glo jy? Waldo, sê vir ons, hoekom glo jy? Kom ons sien daar, Leon sê, want die Here het vir my sondes gesterf, die Here is liefde. So, gaan ons vir Leon, ons soek Leon se naam daarop, dis syne, Leon, dis joune, net joune, en dan gaan julle ons gooi met die groot bal. Gaan ons gooi met die groot bal. Ek het dit. Okay, gaan jy hom kan vang daar, by jou kant. Na. Okay, so. En dan gaan ons verder en ons sien my dogter, die een wat comment as Alicia Pieterse is my dogter, so Anne sê vir ons, want hy het aan die kruis gesterf vir ons, so ja, dit is so nice, dat jy dit sê, iets wat ek net gou hier wil ingooi, ek is nogal, ek sal nie sê trots nie, maar ek is so bly, net so per toeval, en ek weet Marika hou baie van my dogter, het sy like haar, maar, en Nathan is baie lief vir my kinders, en Melissa, okay, nou gaan die hele crowd sê, maar my meisiekind vertel my, sy het sommer die bure ingegryp, die bure se kinders gister, en hulle het kerk gehou. Hulle het kerk gehou, terwyl ek by die werk is, het hulle kerk gehou, sy het laat hulle liedjies sing, en hulle het saam gebid vir Suid-Afrika, en die virus, en vir alles so, well done, so hou aan jou goeie werke doen. Waldo sê, hoekom ek glo is, want ek weet Jesus is die enigste antwoord en die weg en die waarheid. Dit is so waar, Waldo se naam kry, kom op 'n bal. Waldo, hierdie is spesiaal vir jou, jy is super awesome, Waldo. En dan, wie sien ons nog hierso? Wie het ons gemis? Shane, want omdat God die weg en die waarheid is. Wow, well done, Shane. Weg en die waarheid. Nou Shane, hier is vir jou 'n vraag. Waar staan daai vers? So, double blessing vir jou as jy daai vir my kan regkry. En dan het Let's Get Real Vian vir ons gesê, ek het al baie wonderwerke gesien en die lewe, wat? Skus. En die Here het my al deur baie gehelp. Ek is so jammer. Julle ouens, die skreen is skielik baie ver van my af. En hulle het nie gesê, bring jou bril saam nie. Wanneer weet jy, jy raak uit. So ja, dit is my skuld. Ek vra onverskoning daarvoor. Maar, Marieks, kom ons gaan terug daarby. Hoekom glo jy? Hoekom glo ek? Ek dink ek sal, as ek my eerlike opinie nou sal gee, hoekom glo ek in God is, ek weet hy is die antwoord. En baie keer, as mense nou vra, hoekom glo jy in God, dan sê vir hulle, nee, hy is die antwoord. Maar hulle klik nie altyd so lekker nie, so ek dink vir my, as ek nou moet gaan dink, sal ek sê, want ek weet hy is die antwoord vir alles. As ek die dag hartseer of ek moedeloos of ek kan net nie meer nie, weet ek kan na hom toe gaan en hy gaan vir my 'n antwoord gee, hy gaan my optel en hy gaan my motivate. Yes. So as 'n mens die vraag sou moes draai na my toe is, hoekom glo ek? Hoekom ek, Alicia, glo ek in God? Ek sal sê, omdat ek soos 'n Saulus was en 'n ontmoeting met God gehad het, 'n one-on-one ontmoeting met God gehad het.
en toe verander my hele lewe. So dit is hoekom ek glo, want ek het daai ontmoeting met God gehad. Nicholas sê, want hy is die enigste God. So skryf Nicholas se naam op 'n bal. Het ons Wian se naam op 'n bal geskryf? Nee. So kan ons Wian se naam, Wian, hierdie is spesiaal vir jou. Wian, ons mis jou. So, Wian se naam gaan op die bal kom. Nicholas, jy gaan jou balletjie kry en ons gaan jou naam daarop sit. So op hierdie groot bal. En Maak seker die naam kom op. Yes, sorg dat jou naam opkom, want dit is 'n super belangrike bal. Dis die familiebal. Dis die vlam. Oh, sy het vir my naam gekry. Oh. So dan die laaste vraag wat ons het is: het jy al 'n ware ontmoeting met God gehad? Ek het, en ek het, vir die van julle wat nie weet nie, ek het, een van my vriendinne het my jeug toe genooi, en ek was bietjie onseker, ek was in graad 7, en ek kyk haar toe so, en ek van, ek weet nie, en ek het toe 'n journey begin stap, en ek gaan toe die eerste Vrydag jeug toe, yes, en is lekker, en ek gaan toe weer, want dit is so lekker, en ek het toe daai journey begin stap, en toe ek daai journey begin stap, het ek 'n ontmoeting met die Here gehad, en dit was vir my so amazing, en van daar af het dit net soos oorgevat, ek wou nie meer Vrydag aand op ander plekke gaan nie, ek wou Vrydag aand jeug toe gaan, en ek dink dit is wat ons tieners moet kry, is daai belangrikheid van die jeug. So ons moet daai belangrikheid van die jeug kry. Yes, ons moet daai belangrikheid kry en ons moet weet dat ons moet by mekaar kom en ons moet net, al gaan ons online, jy moet ergens ingeskakel wees. En in hierdie tyd is dit belangrik om ingeskakel te bly, want jy voel alleen. Ek kan onthou in die begin van lockdown, dan jy's dis 'n nuwe normaal. So Yes. dit is belangrik om ingeskakel te bly, en dit is hoekom ons Connect groep op Woensdaande het. So as jy nog nie in 'n groep is nie, die nommer gaan nou daar verskyn, dat weet ons dat ons jou kan injoin by 'n groep, dat jy ons Yes. kan Vrydaande 7 uur. Woensdaande Vrydags jeug. Vrydags jeug, Woensdaande 7 Connect groepe, en kom gesels met ons, kom join ons. Yes, so ek sien hierso en ek love daai comment, Marinay, sy sê, sy het 'n ontmoeting met God gehad, toe sy geprys en worship het op die berg, by die leierskamp. Dit was so amazing. Daai oomblik was kosbaar. Dit was 'n ontmoeting. Ek dink nie net met haar nie, maar ek dink met die hele leiersgroep. En dit was net so amazing geweest. Waldo sê hierso, ek het 'n ware ontmoeting met Jesus gehad toe ek ook die eerste keer by ons jeug was, en dit was in 2018. Wow, Waldo, dit is super awesome. Dit is regtig awesome. So jy het my nou net geklik vir 'n vraag hierso, en dit is, het jy al iemand jeug toe genooi? Wanneer laas het jy iemand jeug toe genooi? Wanneer? Maar nou kan jy nie. Nou So kan ek nie. wat doen jy nou? So, vir die van julle wat nie weet nie, ek het die graad 7 groep, so daar sal ek vra, nee, maar nooi julle vriende, maar ek persoonlik sal uitgaan en ek sal probeer mense, tieners se nommers kry en hulle probeer, nee, kom kyk net, al bly jy net 5 minute, kom kyk net hoe dit is. En dit is hoe ek hulle bykry, en yes, hulle 5 minute word 10 minute, en 10 minute word 'n uur, so dit is regtig baie awesome. So nou die nuutste ding wat ek en David begin het, is, ons nooi, en ons volg die reëls en regulasies, ons nooi almal Sondag 4 uur. So 4 uur gaan ons hierso in hierdie saal wees, al die reëls en regulasies volg ons, jy dra jou masker, jou hande Baie word belangrik. gesanitize, ons doen dit soos wat ons dit moet doen, en dis in hierdie tyd waar ons by mekaar kom, net mekaar bemoedig en mekaar sê, hou aan goed doen, want God sien jou, en op die regte tyd, wat jy saai is wat jy gaan maai, op die regte tyd gaan jy dit hê, gaan jy dit terug oes, sal ek so sê. Maar nou jy wou iets gesê het. Ekskuus. Sorry, ek wou vir jou, ek wou jou gevra het nou, hoe
Het jy ooit, wanneer het jy jou experience gehad met die Here wat jy hom ontmoet het? Kyk, daar was 'n hele paar keer. Maar die heel eerste keer was in 2011. Toe's ek plat geslaan in my hele lewe. So ja, daai was die heel eerste keer. 2011, 2013 en dan kan ons so verder aangaan. Maar God het my nog elke keer kom ontmoet op die plek waar ek is. En dit is die amazing. Hy ontmoet jou op die plek. So jy hoef nie voor te berei en perfek te wees nie. Hy kom en hy ontmoet jou op die plek waar jy is. En waar jy vanaand by die huis is. As jy ontmoeting met God wil hê, hy wag nie tot jy eendag okay is en perfek is en volmaak is nie. Dis baie waar. Hy ontmoet jou vanaand. As jy vanaand 'n ontmoeting met God wil hê, hy ontmoet jou vanaand. So het jy laaste woorde vir die kamera? Ek het nie. Vir die Al wat ek- mense. Al wat ek vir julle sê is, hou aan. Maak nie saak hoe moeilik dit is nie. Hou net aan. En as jy voel jy kan dit nie alleen doen nie, daar's mense, daar's leiers wat met jou sal praat, daar's leiers wat saam met jou sal bid en jou motiveer. Hou net aan. Ek sien, ek het Shane se comment gemis. Kies Shane, ek vra om verskoning. My mense wat my red alert moes wees, het my ook gemis. So ja, hy is reg. So hy moet 'n double blessing kry. Shane se naam. Shane, wil jy hê ons moet 2 keer jou naam opsit of wil jy hê ons moet iemand anders se naam? Moet ons net die balletjie so vir jou los? Gaan jy 'n spesiale naam daarop skryf? So hy sê is reg. Is daar enige iets anders wat ek gemis het? Nee, okay, ek is so bly dan het ek niks gemis nie. So is jy gereed vir die challenge? Ek weet nie. Ek is senuweeagtig, dit Bam, maak bam. my bang. Bam, Maak bam, my bam. bang. Baram. Maar ons doen dit. Ons gaan die challenge doen. So hulle, ons het 'n challenge hier so vir ons. So ons gaan gou-gou. Skus, ek het signs net gou-gou vir Melissa hierso. Ek en sy gaan gou-gou die challenge doen en die challenge is ons moet geblindelik wees en dit gaan wees stack the cups. Pas op, Dimas. Okay. So as julle wou weet, ons kan niks sien nie. Dit maak my bietjie bang, maar dis okay. Dis alright. Okay, ek gaan die mic neersit. Melissa, het jy 'n mic? Okay, so kom ons kyk wie gaan die vinnigste die koppies kan bou. Okay, so, daar is die koppies. Waar is my koppie? Wag. Okay, kan julle net gou stop. Soos wow. Okay, dat ons 'n timer hierso kan kry. Ek kan niks. Julle het 1 minuut om dit te doen. Julle gaan iets saam doen. Okay. Ons begin in 3 2 1, go. Okay, julle kom in daar in die comment section wie julle dink gaan wen. Julle moet die koppies bou. Alisha se bou derde een, amper bou derde een en Marika se ook bou derde een. Nee, wat dan doen julle? Okay, sy's amper bou derde een en Marika verloor al haar koppies se daar val dit op die vloer. Ons begin weer van voor af, Marika. Jy en Alisha vorder, sy kom dan, sy gaan wen. Jy Marika, wat trek jy? Kom aan, jy gaan dit doen. Sy se bou derde een, Alisha trek so ver. Kom en julle 34 sekondes en daar verloor Alisha en Marika loop voor. Kom Alisha, jy kan dit doen. Nee, dit werk nie so nie. Nee Alisha, kom. 25 sekondes oor. Daar gaan al die koppies. Koppies lê op by julle voete. Tel dit op. Ek probeer julle comments daar te lees, maar ek sukkel bietjie maar en hy daar iets te noem. Alisha gaan wen, lyk dit my. 3 2 1 0. Marika, dis die einde, jy moet nou stop. Julle het nie so ver gekom nie. Dit is
nie so maklik nie. Dit is regtig nou nie so maklik nie. So, nou gaan ons na die volgende challenge toe. David is daar. Voor ons soontoe gaan, Mariek, gaan jy afsluit vir ons? Yes, ek gaan vir ons afsluit. Julle daai was verskriklik geweest. Ek het nie geweet waar om te vat en waar om te los nie. Okay. So, sluit asseblief julle oë. Okay. Liewe Vader, dankie dat ons vanaand live kon wees op YouTube. Dankie dat ons net U se kon ervaar vanaand weer. Dankie vir die preek, liewer. Help ons dat ons sal aanhou en help ons dat ons mekaar sal motiveer en dat ons sal aanhou die goeie werke van God doen. Liewer, ons weet U sien dit raak en almal sien dit dalk nie altyd raak nie, maar ons weet U sien dit raak. Liewer, help ons om gemotiveerd te bly en in geloof te bly. Dankie vir alles wat U vir ons doen. In Jesus naam, amen. Amen. So, nou gaan ons oor na David toe. Right, hierso is ek nou. So kan ek vra dat ons host Melissa hierso kom sit en Kisha ons 5-minute countdowner en natuurlik ook ons ander host Marika hierso kom sit. So ons het vir hulle 'n challenge gereël. So die van julle wat nou al gehoor het van Cookie Face, hulle gaan vanaand Cookie Face. So kan ek die cookies kry Alish of iemand of hierso is Nathan. Een pakkie. So, wat julle moet doen is, julle gaan die Oreo cookie op jou voorkop sit en jy gaan hom met manoeuvre tot in jou mond sonder om jou hande te gebruik. So by die huis sê julle vir my, wie dink julle van hierdie 3 gaan dit eerste reg kry? Wie gaan eerste die cookie in hulle mond kry? As jy reg raai, dan wen jy vanaand jou naam op die groot bal. So van jou voorkop tot in jou mond, so vat vir jou cookie, vat vir jou cookie, vat vir jou cookie, nee. So ek wil sien, waar is die comments daarso, wie dink julle gaan wen, julle mag nie eers later sê nie, julle moet nou al sê, want ons moet nou al weet. So, ek wag vir daai comments om deur te kom, sodat ons kan sien, maar ek dink ons gaan so lank begin, ons het al 'n paar, daar sê Kisha, Ampie kies vir jou, Shane kies vir Kisha, en Nadine sê Melissa, ou torteltjie, en Leon sê Kisha, okay, so Kisha, die geld is op jou vanaand, so kom ons kyk, julle twee met haar nou beat vanaand. So, sit die cookie op julle voorkop, dat ek sien hoe rus hy op jou voorkop. Okay, het julle op jou, mooi op jou, dan kan jy hom optel, as hy val. Okay, is julle gereed? In 3, 2, 1, go, gebruik hom. Ja. As hy val, okay. En Marika het al 'n oog, hy sal op haar oog, hy's op haar oog, en Kisha is ook by haar oog, Kisha is by haar oog, okay, Marika vang hom op die wang, Kisha het hom op die wang, en Marika is net geval, en Kisha is net geval, en amper gooi Melissa hom daar so in haar mond, sommer so, woep. Kom ons kyk gou en Marika is op haar wang en Kisha is daar val hy, sorry, en Melissa is daar op haar wang en daar val hy ook, so Marika is amper, kom julle kan dit doen, ons korte wenner, wie sê julle, Kisha, Melissa, Waldo sê Melissa, Kylie sê Marika, daar sê Marika, vat hom, amper is hy in, amper is hy, en Kisha's daar, amper op haar wang, en hy is nie meer op haar wang nie, en nou is hy op Marika se oog. Kom ons kyk, wie van julle, vat ons stadig, daar is hy, Kisha, jou tong kan hom raak, amper, okay, amper, dit was so naby gewees, so kom ons kyk, wat, Wie gaan dit eerste maak? Hierso, kom ons kyk gou 'n bietjie daar na die Leon sê ha. Renay sê Kisha, Mia sê Kisha. En Jolien sê Marika. Het jy hom amper gehad? Waar is hy? Okay, so kom ons kyk gou, kom. Ons is amper daar. Is julle nie amper daar nie? Is dit 'n baie moeilike ene hierdie? Lyk my, daar sê, vat hom stadig, amper het Kisha hom gevang, en amper het Marika hom gevang, en Melissa het gewen, so Melissa het hom eerste gekry, well done, baie geluk Melissa, so Melissa is ons wenner, almal wat vir Melissa gestem het,
julle name kom op die bal. Ek kan nie onthou wie het van Melissa gestem daar nie, so kan ons gou opgaan. Wie het vir Melissa gestem? Wie was daar so? Wie het almal Melissa gesê? Waldo se naam gaan op die bal kom en so voorts. Nathan gaan wen. Nathan het nie eers deelgeneem nie. Melissa, daar's Waldo en is dit net Waldo wat vir Melissa gestem het? En Nadine, het Nadine ook dit gesê. Daar was 'n Nadine ook. Alright, so dit is dit. Baie dankie dat julle vanaand saam gekyk het. Mag julle awesome aand verder hê. Sien julle weer volgende week in Vrydag op YouTube en op Facebook. As jy op Facebook kyk, op YouTube is al die comments. So en dan ook woensdaande sel en Sondagmiddag 4uur gaan ons almal lekker bymekaar bid hier in die saal. So sien julle weer. Hê 'n awesome aand. Totsiens. Die gaan nie werk nie. Sê jy nou. Ek het nog maar just backstage iemand sê dit maar sit vas. Ek kan nie al die show nie hierdie mense. Goed mense vir my gewag.